Geliefdes, hartlike welkom aan elkeen van julle wat ook op hierdie Sondag ingeskakel is na hierdie diens om regtig te kan hoor wat in God se hart vir jou en my leef. Kom ons sit net so, dan sluit ons die oë. Ons wonderlike getroue God en Hemelse Vader, Here, ons sê vir U so baie dankie dat U die hoogste autoriteit is, die groot ek is, die ene Here wat net die beste vir elkeen van U kinders in gedagte het. En dankie dat ons hier op aarde U verteenwoordigers kan wees. Spreek nou, Here, want U kinders wil luister. Amen. En nou geliefdes, in ons Here Jesus Christus, God kom sê vanoggend vir jou wat ingeskakel is na hierdie diens. Die mensdom maak hulle eie etikette, hulle eie labels. En dit word dan hulle identiteit. Dis die hartseer daarvan. En dit beteken dat die situasies waarin ek en jy onsself bevind, word dan ons. En dit is eintlik baie scary. Is dit nie presies wat met die verlamde man gebeur het, waarvan Johannes 5 in die woord van God praat nie? Hy het vir 38 jaar langs daardie bad gelê. En dit was sy etiket, dit was sy label, dit was sy identiteit, dit is hoe ander mense hom gesien het. Hulle het hom so gelabel. Met ander woorde, sy situasie het sy identiteit geword. Die mens, hoe almal hom gesien het. Nou kom ons maak dan die woord oop daar by Johannes 5, en dan lees ons vanaf vers 5 tot en met vers 8. Onder hulle was daar 'n sekere man wat al 38 jaar lank siek was. Jesus het hom sien lê en het geweet dat hy al baie lank siek was. Toe vra Jesus vir hom: "Wil jy gesond word?" Die sieke het hom geantwoord: "Meneer, ek het niemand om my in die bad te sit as die water geroer word nie. En terwyl ek aansukkel, gaan iemand anders voor my in." Jesus sê toe vir hom: "Staan op, tel jou goed op en loop." Geliefdes, kan jy sien dat Jesus het na hierdie man gekyk en vir hom gesê: "Tel jou goed op en loop." Nou kom ons kyk vinnig wat staan in vers 10, so eentjie verder aan. Die Jode sê toe vir die man wat genees is: "Dit is 'n Sabbatdag. Jy mag nie jou goed dra nie." So kom ons gaan nou terug na vers 6 toe. En dan sal jy verstaan, Jesus het hom gesien lê en geweet dat hy al baie lank siek was. En toe vra Jesus vir hom: "Wil jy gesond word?" Net dit. Want toe Jesus hom gesien het, het hy hom na hom gekyk en Jesus het die man gesien. En hy het met die man gepraat oor sy situasie. En vir hom gesê: "Tel jou goed op en loop." Jesus het hom 'n opdrag gegee. Onthou, hierdie man was vir 38 jaar lank verlam, so hy kon nie loop nie. En Jesus het net gesê: "Tel jou goed op en loop." 'n Opdrag wat Jesus hom gegee het. So geliefdes, vandag wil God vir jou wat luister ook 'n opdrag kom gee. En dit is dat jou toestand, luister mooi, het niks met die opdrag te doen nie. Maar dit is baie belangrik dat jy baie mooi sal luister, anders gaan jy uitmis. God sê: "Gaan en doen dit." En jy sou sê: "Here, maar dit klop nie met my situasie nie." Maar nou wil die Heilige Gees vanoggend vir jou en my iets kom wys. Jesus het hierdie man gesien en met hierdie man gepraat oor sy uitkoms. Maar as ons kyk na vers 10, die Jode het nie die man gesien nie, hulle het net sy optrede gesien. Hulle het net gesien dat hy
sy goed dra. Want hulle het vir hom gesê, jy kan nie jou goed op 'n Sabbatdag dra nie. En dit, geliefdes, is presies wat godsdiens doen. Godsdiens sal verby jou as mens kyk en net judge en kritiseer oor dit wat hulle jou sien doen. Want wat het hulle vir hom gesê? Jy kan nie op 'n Sondag jou goed dra nie. Hulle was net reg om hom te veroordeel oor dit wat hulle hom sien doen het, in plaas daarvan dat hulle die goddelike wonderwerk in sy lewe raak gesien het. Want verseker moes hulle hom geken het, want hy het vir 38 jaar lank daar al langs verlam langs die pad gelê. Maar vir hulle was hulle sogenaamde, luister baie mooi, godsdienstige reëls en wette belangriker as hierdie man se wonderbaarlike genesing. Terwyl Jesus besorgd is oor jou hart. Terwyl Jesus besorgd is oor wat in jou lewe werklik aangaan. Oor jou omstandighede, jou situasies. En dit is presies, geliefdes, dieselfde wat vandag nog met mense rondom ons gebeur. Mense laat toe dat die wêreld 'n etiket om hulle nek kom hang, dat die wêreld hulle kom etiketeer. Lang die bordjies om hulle nekke. En dan word hulle daarvolgens geoordeel, gekritiseer. En dan kom mense en dan skinder hulle. En hulle wil sodoende hierdie mens as ware in 'n boksie kom plaas. 'n Boksie wat baie vernietigend is. En dis wat die wêreld doen. Dis wat godsdiens doen. God kom sê vanoggend vir jou wat ingeskakel is. Stop. Stop daarmee, sê God. Stop om dit langer met ander mense te doen, maar sê God, stop ook om dit met jouself te doen. Want dit is verseker nie jou identiteit nie. God sê, dit is nie wie jy is nie. En onthou, God sien dit. En God gee om, en daarom sê hy vir jou, stop daarmee. Jou omstandighede, jou situasie, jou probleme, bepaal nie wie jy is nie. En daarom kom hy ook vanoggend en hy kom sê vir jou, tel jou goed op en loop. Tel jou goed op en loop, sê God. En hierdie is 'n goddelike lewensveranderende opdrag, geliefdes, solank as wat jy daaraan gehoorsaam gaan wees. En dit, geliefdes, is so awesome, en daarom kom sê God vandag ook vir jou, ek sien jou raak. Nie jou omstandighede of situasie nie, maar jy as mens, wat na my beeld en na my gelykenis geskaap is, binne die situasie, ek sien jou raak. Want jy is kosbaar en spesiaal vir my. Dis wat jy moet hoor vanmôre. Geliefdes, want mense sal jou en my altyd kritiseer oor die situasie waarin ons onsself bevind. En dan sê ek weer, ek kom hang hulle baie maklike etiket om jou en my nekke. En beoordeel ons as mens volgens dit wat hulle met hulle oë sien. Want die mens sien aan wat voor oë is, maar God sien die hart raak. God ken jou lewe. God weet alles van jou af. En daarom kom sê God, jou situasie, my kind, is nie jy nie. Luister, geliefdes, die wêreld wil gedurig vir jou en my as ware 'n geskenkboksie kom gee. Dit lyk pragtig van buite af en dit lyk so na 'n fantastiese gebaar. 'n Geskenkboksie
Van buite af lyk dit pragtig, maar aan die binnekant is dit 'n slegte geskenk. Aan die ander kant mag dit dalk vir jou voel en lyk asof jy van God 'n slegte geskenk ontvang as jy na jou situasie en omstandighede kyk. As jy dit daarvolgens sou oordeel, dit waarin jy, miskien die toestand waarin jy jouself huidiglik bevind. Maar die waarheid is, dat binne in daardie boksie wat jy van God ontvang, daardie geskenkboksie, is 'n goeie geskenk. Want geliefdes, God is net 'n goeie God. En sy plan vir jou en my lewe is net 'n goeie plan. Ek weet ons sukkel hiermee. Ek weet ons sukkel dikwels om dit raak te sien. Want ons is so vasgevang, ons is so verstrengel in dit wat ons elke dag sien en voel en ervaar en beleef, dat ons, en dan sal ander vir jou sê, maar dis die realiteit, en jy weet dit, en dan vergeet ons dat God Almagtig is 'n groter, baie groter realiteit. Daarom sê God, hou op om die toestand as ware waarin jy jouself bevind, te etiketeer, want dis nie jy nie, dit sal ook verbygaan, maar jy sal bly, sê God. Geliefdes, God sê nie vanoggend, luister mooi, dat hy die druk waaronder jy dalk huidiglik verkeer, dat God dit nie verstaan nie. Hy sê dit nie, want hy verstaan dit verseker. Hy het jou dan gemaak. Hy ken jou, hy weet alles van jou af. En geliefdes, vir God hoef ons niks te verduidelik nie. Hy weet alles. Hy ken jou dwarsdeur. Mense bespiegel oor jou. Hulle wonder oor jou, hulle skinder oor jou, en hulle behandel jou volgens wat hulle sien. Nee, God ken jou dwarsdeur. Daarom verstaan God ook die druk waaronder jy verkeer. En geliefdes, ook Petrus het dit verstaan, want Petrus het dit gepreek. 2 Korintiërs 1 vers 8 staan daar. Ons wil hê, broers, dat julle moet weet van die moeilikhede wat ons in die provinsie Asië ondervind het. Die swaar wat ons moes verduur, het ver bokant ons kragte gegaan, sodat ons selfs die hoop om te bly lewe laat vaar het. So ons sien dat selfs die disippels, Petrus, almal van hulle, Paulus, hulle het hierdie dinge verstaan, hulle het aan hulle lywe gevoel, hulle het dit beleef. Dit was so erg dat, soveel so dat Paulus selfs gesê dat daar tye was, dat hulle beswaarlik kon asemhaal. Groot manne van God. Geliefdes, is dit nie presies dieselfde wat met Jesus gebeur het nie. Hy het soveel druk daardie nag in die tuin van Getsemane beleef, dat selfs sy sweet, sê die woord, het soos bloeddruppels geval op die grond. En Getsemane was die plek, die tuin waar die olywe geplant was en ook gepars was vir olie. En daarom is dit eintlik die plek van druk genoem. En wat wil God vanoggend vir jou en my sê rondom dit alles? Wanneer jy dalk voel dat jy onder druk verkeer, luister, dit gaan altyd gepaard met olie. En olie dui altyd op salwing. Die waarheid is, geliefdes, hulle kan enigiets van jou en my af wegvat. Maar hulle kan nie die salwing op jou en my lewe wegneem nie. En salwing kom slegs wanneer jy onder druk is en wanneer jy dit voel. Dit is dieselfde met goud. Goud moet deur 'n vuuroond gaan, deur hitte gaan, om suiwer aan die ander kant uit te kom. Ek sluit af.
Daarom geliefdes, kom sê God vandag vir jou wat luister. Tel jou goed op en loop. Want jou goed, jou situasie, jou omstandighede, sê God, is nie jy nie. Die druk wat jou goed veroorsaak, dit bring eintlik die vloei van die olie in jou en my lewe, en daardeur ook die salwing wat op ons lewe is. Onthou geliefdes, daardie man het vir 38 jaar lank langs daardie bad gelê. Dit is 'n baie lang tyd. Maar wag 'n bietjie. 38 jaar. Waar anders in die woord word daar gepraat van 38 jaar? Dink bietjie mooi. Die Israeliete, God se mense, was vir 38 jaar onderdruk in die woestyn. Sorry, is verkeerd. Nee, hoekom sê ek nie 40 jaar nie? Hoekom sê ek 38 jaar? Want dit was nie 40 jaar nie. Lees mooi jou woord. Die woord, dink mooi, want die eerste jaar is hulle in die woestyn in. En die laaste jaar is hulle uit die woestyn in die beloofde land in. So dit was 38 jaar. Hulle was eintlik net 38 jaar die woestyn. En dit geliefdes is die rede hoekom Jesus ook soveel simpatie en teerheid met die verlamde man gehad het. Want dit het hom aan sy mense in die woestyn laat dink. Om daaraan herinner. En daarom wil God vandag vir jou en my kom sê, moenie jou situasie etiketeer of blokkies daarvan maak, sodat jy dit word nie. Want dit is nie jy nie. Jy maak dalk 'n fout. En mense etiketeer jou. Jy is nie 'n fout nie. Maak nie saak wat die wêreld sê nie. Jy het slegs iets nie reg gedoen nie. Dit maak nie van jou 'n fout nie. Dit is nie jou identiteit nie. Dis net die situasie waarin jy huidiglik is, soos die mat waarop daardie vermande lam vir 38 jaar gelê het. En God sê hy sien jou. Geliefdes, weet jy wat het ons nodig in 'n tyd soos hierdie? Om verseker te kan weet, God Almagtig sien my. So weet as jy vandag onder druk voel, God sien jou. Hy sien jou en hy roep jou en hy herstel jou situasie. Net soos Hagar wat die eerste mens was wat vir God 'n naam gegee het. El Roi, wat beteken die God wat my sien. En wanneer het sy vir God daardie naam gegee? Toe sy onder geweldige druk in die woestyn was. Toe sy gevlug het. Daarom geliefdes, wanneer jy dalk weer voel dat jy onder erge druk is, roep God aan. Roep God aan. El Roi, God wat my sien. Amen. Ontvang dan nou God se seën vanoggend, nie uit my mond uit nie, maar uit God se troonkamer vir jou wat luister. Geliefdes, waar jy jouself ook al bevind, onder watter omstandighede ook al, die Here sê hy sien jou. Die Here sê hy wil jou seën en jou beskerm. God wil tot jou redding verskyn, soos vir hierdie verlamde man, en ook vir jou genesing bring. God wil jou gebede verhoor en aan jou ook sy vrede gee. God seën jou. Amen.